So ons staan op ons plaas Mosselbank net buite Durbanville in die Koeberg area. Ons boer hierso met graan, koring, hoofsaaklik in die winter en kuilvoer, haverkuilvoer. En dan in die somer het ons 'n wisselbou van mielies en lucerne en ons het 11 van Agrico se spulpunte, ongeveer so 300 hektaar. Ons produseer in die orde van so tussen 2 en 2.500 ton lucerne kuilvoer en dan mieliekuilvoer ook so in die orde van 10.000 ton mieliekuilvoer 'n seisoen. Ons melkery is so ongeveer 4.5 5.000 bees wat ons moet voer en ons het so 2.500 bees wat ons melk. So van die begin af toe moes ons gaan soek vir 'n vennoot, iemand wat vir ons regtig kan help met dit om hierdie projek uit te brei tot waar ons vandag is. En het ons onmiddellik gekyk na Agrico. Hulle is 20 minute se ry van ons af en kon ons die stelsel uitbrei vandag waar ons 11 van hulle spulpunte het en 3 pomphuise. En dan met die tyd het die tegnologie ontwikkel waar ek vandag die spulpunte en die pompe kan monitor van my selfoon af en hoef nie fisies uit te ry elke keer om 'n spulpunt te kom kyk nie. Ons kan die druk van hom monitor en ja, dit is 'n baie lekker verhouding wat ons met hulle het. As ons enige probleme of iets het en so aan, is dit net 'n foonoproep weg. In Agrico voel ons passievol oor tegnologie. Ons is 'n maatskappy wat fokus op besproeiing en landbou is regtig die voorpunt van tegnologie en in Suid-Afrika is ons baie bevoorreg dat ons regtig die behoeftes van die plaaslike mark kan verstaan. Op lande soos hierdie het ons 'n verskriklike topografiese verskil. So jou lande het 'n hoë punt en jy het 'n lae punt. Jou senter staan stil, maar jou punt van jou spulpunt wil jy die druk akkuraat kan beheer. En met vandag se tegnologie meet ons die druk ook by die eindpunt. En jou pompe sal dan, soos wat jou spulpunt beweeg in 'n land en hoër en laer punte bereik, sal hy outomaties en dinamies die druk laat varieer volgens daai topografie. En met Agrico se webkontrol laat dit ons regtig toe vir enigiemand om van enige plek af, van 'n slim toestel af, jou spulpunte, jou pompe en die hele stelsel te kan beheer en bestuur. Dis vir ons ook wonderlik om nogal te sien. Mens dink altyd jy gaan vir die seun probeer webkontrol verkoop, maar baie keer is die pa hom al lank voor. So die stelsel is so maklik om te bestuur. Dit maak dit so maklik om te kan grootskaals besproeiingsboer dat jy kry mense van alle generasies wat dit doen.